In hierdie video gaan ek jou wys hoe om 'n blad te skep vir elke produk wat jy het. Jy het hom klaar jou produk geïdentifiseer en nou wil jy begin om iets te doen. So dit moet iets wees wat jy 'n passie het. Ek hou van tuin maak en nie so erg om kwaai tuin te maak nie. Ek werk saam met my man. Ek moet eerlik met jou wees, maar ek geniet dit geweldig baie om die groente en goed ook dan te kan oes van dit. So my passie is tuin maak. Farming for nobodies. Om 'n agtererf tuin te kan hê. Ek doen dit in Engels, want ek wil nie net aan Suid-Afrikaners, Afrikaans sprekendes, my produk beskikbaar stel nie. So ek doen dit in Engels sodat ek die hele wêreld kan insluit. Almal kan Engels praat. Goed. Onder aan hierdie video sal jy die link kry waar jy 'n nuwe bladsy kan begin. So dit gaan dan so lyk as jy op die blad kom en dan gaan jy net hier moet kies watter kategorie jy wil wees. Ek verkies om in die Course and Community, kom het dat jy net kan sien, Course and Community, klik op hom en dan skryf jy dit daarin. Of organic gardening of wat ook al. Maar ek wil verskillende produkte beskikbaar stel vir mense. So klik op hom en get started. Dan gaan dit jou na die volgende bladsy bring. Waarin jy dan nou 'n beskrywing moet gee. Add a description and website to improve the ranking of your page in search. So wat jy nou hier gaan doen is om 'n kort beskrywing te gee van dit. Nou kom ek wys jou die blad wat ek geskep het reeds deur Blogger, wat absoluut gratis is. Daar is hy. So ek het my adres vir my blad wat ek dan nou gaan gebruik en ek copy dit. Dan gaan ek terug en ek gaan nou eers my website insit. En daar het ek hom nou in en dan moet ek 'n beskrywing nou basies gee. En ja, ons doen dit gou-gou. Background garden. Kan altyd weer terugkom en dan ook aan hierdie beskrywing ook verander en dan jy kan hom skip en al daai goed dan ook doen. Save info, invalid website. Oeps. Goed, kom ons gaan nou terug. Ek het nou nooit gekyk. Hy het baie mooi kyk daar. Dan sal hy nou reg wees. Save die info, nou kan ons ingaan. Goed, nou kan jy hier vir jou 'n logo of wat ook al kan jy oplaai. Vergeet eers daarvan, ons skip hom. Add favorites is news feed. Skip dit. Ek kan al hierdie goed kan jy later, kan jy dit kom doen. Goed, hier wil hulle dan nou weet, watter mense jy graag wil teiken. Is dit nou mense tussen 8 en 65? Moet nooit onder dit gaan nie, want ek wil byvoorbeeld nie tieners teiken nie, mits jy akne goed, jy weet, produkte vir akne en so aan wil doen, en dan wil jy dit onder dit hê, maar hulle is gewoonlik, vat hom van 18 af. All interest, so jy kan dit ook maar eers skip en jy kan later kan jy na die toe terugkom om dit ook dan te doen. Everyone in this location, people who live in that location, oh, so ons los dit nou maar net eers daar. All main interests, gardening. Ons kyk of hulle daar sit. Ons kyk of hulle iets van gardening het. Gardening, ja. Dan sit ons hom daar. Goed. Hobbies and activities, home and garden. So, maar ek dink, los dit nou maar net eers. Kom ons skip hom net en dan gaan jy aan na die volgende ene toe. Kan altyd al hierdie tipe van goed kan jy gaan. Maar hulle gaan nou, veral as jy begin adverteer en met die Facebook ads, dan sal jy, dan is dit baie belangrik om hierdie in te sit. Maar vir eers wil ek net eers hierdie ding doen. En ek gaan jou wys dan ook hoe om dit dan hier vanaf verder te vat. Kom ons gee hom net kans om gou-gou oor te skakel.